Hallo julle, so kan julle sien ons is op pad na die visvangspot. En ja, die is my eerste video en ek hoop julle geniet. Okay, so nou hierso by die visvangspot, ek gaan nou bietjies hierso opsit en is my stok wat ek gebring het. Ek het my focus as ek my barber rig gebring en die twee kargoeders. Daai enetjie is klein, want ek het hom gebring want ek like beklei. So dan ook op my goed hierso. Ek het my, ek nou die kan oop kry. Ek het my hoenderlewer, viskas, al die goeders in. Daar gaan kort en daar is nou 'n sak met die skaal, water en ja, nog goedjies. Ek het nou klaar my barber rig opgesit. Daar so opsit, dan gaan ek soos daar so by daai spotjie ingooi my barber rig, want ek dink ek het 'n lekker size gesien daar so swem. Alles is in, daar's die barber en daar is die karp. Ja, so 'n mooi dag vandag. Kom ons maar net was 'n bietjie skerp en die sonskerm aangesit. Sy gou bietjie sê wat ons gebruik vir die karp. Hier het ons die pap, karppap. Was baie lekker, is baie sponsrag. Nee, is ruik lekker aan mekaar, he. Het val baie. So ek gaan maar gereeld moet nat maak en dan het ek ook, waar sit nou? En het ek ook die honey glow, die werk briljant. Sulke, as dit die water tref dan spat dit sulke groen kol uit wat lekker ruik en aan trek dit nou die karpe in. Dan vir hoeke, op een stok het ek so klein hoekies, baie klein hoekies. En op die ander karpstok het ek nogals gereeld, nogals groot hoeke. Die size vir hulle was groot is. En op die ander het ek kleintjies, klein hoekies. En op die barberstok het ek net een van die hoeke gebring, gelukkig, maar hulle lyk omtrent so, bietjie groter, maar so, is die ander, maar hulle is dieselfde. En die barbers love nou dit, as hulle vasbyt aan, ek het nou outomaties, aan alles wat ek te doen is maar net rustig ruk, en net ek hulle. So ja, ek sal maar weer vra en ietsie op het, hopelik. Hey, sit ons as, ja, is baie groot hè. Hy is mooi. Yes. Ek bly nie. Daarom iets gevang. Oh, dis 'n probleem van die hoek uitkry. Nee, ek staan nou daar so rustig, sien ek, as my stok gaan nou. Soep. Spring ek. Daar kom. Ja, hy het nie erg beklei nie. 'n Rustige een. Ah, byt hy my. Okay. Die een is hierdie klein barbers, hulle gaan baie keer dood, die groot hoeke so insluk. Trek maar vingers so in, druk hom. Ek weet hy moet doodgaan nie. Trek hom maar rustig uit daar. Julle. Ek het 'n tang kan uitdruk, maar Hy is 'n mooi visie. Baie mooi. Ja, hy moet doodgaan nie. Leer op. Okay, hy kan lank sonder water gaan. Dink so 7 ure. Hy leef maar so in modder. Die riviere opdroog en goed. so uitvis. As ek 'n barber kry nie seer nie. Dit die hy seer sensors wat 'n mens het nie. So hoef te worry nie, hy voel niks. Is net ongemaklik vir hom seker. Ja, gaan gou. Ek weer aansit wanneer ek hom los het. Jack die hoek uitgekry. Hy is nog reg lewendig. Ek gaan hom nou weer gaan terugkry. Hy ongelukkig sien ek hy bloei 'n bietjie. So hy het sy keel seer gemaak, maar is oukei. Hy gaan nog reg wees. Kom, ek release hom. Sy o, ja, nee, is 'n bietjie dik hierso. Nou gooi hom. Weg is hy. Nee, hy gaan goed gaan. Sy. Ons kyk of ek 'n groter een kan vang. Toe ek nou die ander klip sien en toe ek het foon nou so gehou. So het gaan hier, so ek gaan dit maar inhou, want ja, want julle sien die barber swem weg en hy is nog reg. Ek het nou ietsie gesien, die karpstok gaan 'n bietjie so ek gaan nou daar gaan kyk. En daar behoort seker nou so 1/2 uur aan gaan daar barber op wees. Ek het geweet hy is op hier. Gesien die stok gaan, toe ruk ek nou. Toe ja, toe hoek ek hom. Maar hy was baie mooi gehoekie. So ek voel 'n bietjie sleg daaroor. Maar hy gaan reg voel. Is ek so kwaad? Ek staan hier so 'n rekord van hoe ek nou hierso twee stokke op het vir barbers. Toe gryp 'n barber die ding. Hy begin skree en alles. Ja. Maar soos hy het gegryp, die stok het amper in die water gegaan. Ek het my foon laat val en duik. Want toe, ja, het ek maar dieselfde, ek nou weer nuwe onderlewer gaan opsit. Ek het dieselfde spot gegooi. Joh, ek is kwaad. Maar so, joh, maar dit het nou geklop. Dus ek staan hier so, ek praat so. Sê ek moet my stok gaan, zzz, begin die ding skree. Ek try my foon vat en 'n video neem toe, ruk hy weg. Ag, maar is oukei, is oukei. Hopelik gryp daar nog iets. So ek het maar besluit om al my goeders stokkie hier na toe te beweeg en barberstokke te maak en my tas en my visvangkassie ook te beweeg. En dis al die pad daarso, van daar af het ek nou hier na toe loop en dink nee, dit gaan nie werk nie. Nou sê ek daarso sit en ek sien 'n vis byt hierso aan. Laat ek dadelik hier wees. So het begin nogals donker raak. Ek kan dit nou nie sien op die kamera nie, maar nogals donker nou. So as ek hier ietsie vang, gaan ek maar net, gaan die volgende klip maar net wees van ek wat julle groet by die huis is. Ja. Hallo julle, so ongelukkig het ek maar net daai een barber gevang, maar was baie lekker. Hierso is maar net 'n video van my wat van hoe groot die barbers daar kan raak. En ek sal weer volgende week gaan ek weer gaan vang en dan gaan ons kyk of ek iets miskien kan kry. Dankie. En hier is ook sommer 'n foto van die karpe. Hoop julle dit geniet. Sien julle volgende week weer waar ek gaan vang en dan gaan ons kyk of ek miskien, ek gaan baie vroeg gaan. So ek gaan seker so 6 uur gaan en dan gaan ek 6 uur weer terugkom, so is 12 ure van vang. So ek gaan definitief 'n groot barber en 'n karp vir julle vang en geniet julle aand of dag, wherever julle is. Geniet dit.